Jody Sampson hier. My boodskap vir 16 dae van aktivisme teen geweld teen vroue en kinders bly maar dieselfde oor die jare. Vir hierdie tyd van die jaar is ek baie besig met praatjies en workshops en sulke goed. En ek sê altyd, wys vir my 'n goeie man wat nie die nodigheid het om sy hand te lig vir 'n vrou nie of dit 'n vrou te domineer nie of 'n kind te seer te maak nie, dan wys ek vir jou wie sy ma is. Want in ons gemeenskappe is die moeders wat ons seuns grootmaak. En my boodskap is altyd, as 'n ma van drie seuns wat nou mans is, hulle is groot mans al, was ek die een wat moet gewys het hoe ek wil behandel word, hoe ek moet gepraat word. En ek sê altyd, ons as vrouens is baie keer die oorsaak dat ons narcissists groot maak. Ons maak mans groot wat eendag wil domineer, 'n vrou wil domineer. So my boodskap is, as 'n vrou, wat soorte seuns maak jy groot en hoe wys jy vir hulle hoe 'n vrou moet behandel word? Dis my boodskap vir 16 dae. Dankie.